Goeiedag. Saam met Psalm 36 verse 8 en 9 bely ons: U beskerm die mense wat by u skuil. In u huis geniet hulle oorvloed. U laat hulle drink uit die strome van u goedheid. Kom ons sing nou skrifberuiming 1:1 vers 1. Dit is 'n beruiming van Efesiërs 1 verse 3. 4. Ons bid saam. Ons Vader, U genade is so onberekenbaar groot. U het ons eeuwe en eeuwe van tevore uitgekies om U kinders te wees, dit terwyl ons dit nie verdien nie. U het ons skoon gewas deur die bloed van U eie seun, dit terwyl ons onsself met sonde vuil gemaak het. U het U gees gestuur om in ons te woon, U het ons liggaams tempels van U gees gemaak, en dit terwyl ons U gees dagliks hartseer maak, bedroef. U gee soveel goeie gawes aan ons, om mekaar te dien, om U naam groot te maak, en dan dink ons so dikwels net aan onsself. Ons bid U om vergifnis. En ons bid U ons genadig te wees. En ons ook te laat hoor wat U deur die woord vir ons wil sê. Dit bid ons om Jesus wil. Amen. Ons skriflesing by die geleentheid kom uit Romeine hoofstuk 2. En ons lees daar verse 17 tot 29. Jy sê jy is 'n Jood. Jy verlaat jou op die wet van Moses. Jy beroem jou daarop dat God jou God is. Jy ken sy wil en jy onderskei die dinge waar dit werklik op aankom, omdat jy deur die wet onderrig word. Jy is daarvan oortuig dat jy 'n gids vir die blindes is, 'n lig vir die wat in die duisternis is, 'n leermeester vir die wat onkundig is, 'n onderwyser vir die wat niks weet nie, omdat die wet vir jou die samenvatting is van kennis en waarheid. Jy dan, jy wat 'n ander leer, leer jy jouself? Jy wat preek dat 'n mens nie mag steel nie, steel jy nie? Jy wat sê, mens mag nie egbreek pleeg nie. Pleeg jy nie egbreek nie? Jy wat 'n afskuw het van afgode, doen jy God nie oneer aan deur sy wet te oortree nie? Inderdaad, soos daar geskrywe staan, as gevolg van julle optrede, word die naam van God deur die heidenasies belaster. Die besnydenis het waarde alleen as jy die wet van Moses onderhou. Maar as jy die wet voortdurend oortree, is jou besnydenis niks anders as onbesnedenheid nie. As die onbesnedene die voorskrifte van die wet onderhou, sal God dan nie sy onbesnedenheid as besnedenheid reken nie? Ja,
iemand wat kracht in sy afkomst een onbesnedene is, maar toch die wet onderhou, sal jou selfs veroordeel. Vir jou wat met die wetsvoorskrifte en besnijdenis en al die wet oortree. Nie hy is die Jood wat het uiterlik is nie. En nie dit is besnedenheid wat uiterlik aan die lichaam gedoen is nie. Nee, hy is die Jood wat het innerlik is. En dit is besnedenheid wat in die hart gedoen is deur die gees, nie volgens die wetsvoorskrifte nie. So iemand ontvang lof. Nie van mense nie, maar van God. Ons fokus op verse 23 en 24. Jy wat jou op die wet beroem, doen jy God nie oneer aan deur sy wet te oortree nie? Inderdaad, soos daar geskrywe staan, as gevolg van julle optrede word die naam van God deur die heidene nasies belaster. Ons het verlede week begin met die behandeling van die Heidelbergse katechismus en het toet ons stilgestaan by die aanspreekvorm wat ons Here Jesus ons leer, namelijk onze Vader wat in die hemel is. En vandag concentreer ons op die eerste bede. In die onze Vader gebed is daar 6 bedes. Die eerste 3 rig ons tot God en dan in die tweede 3 handel dit oor ons en ons behoeftes. Dan vra die eerste vraag van Sondag 47 van die katechismus, wat is die eerste bede? Laat uw naam geheilig word. Dit is, gee allereerst dat ons u reg ken en dat ons u heilig roem en prijs in al uw werke waarin u almag, wijsheid, goedheid, gerechtigheid, barmhartigheid en waarheid so skitter. Geef verder dat ons hele lewe, gedagtes, woorde en werke daarop sal rig dat u naam nie om ons ontwil gelaster nie, maar geëer en geprys word. Liewe medegelowige, watter voorbeeld stel ons as Christene wanneer ons willens en wetens iemand met 'n transaksie indoen? Of wanneer ons karm en kla oor hoe verkeerd alles is en so negatief is, asof ons net aan onsself uitgelewer is. So, asof God nie bestaan nie. Of wanneer ek Sondag in die kerk sit, en die Maandag die mense wat vir my werk, vloek en skel. Kom, laat ons maar eerlik wees. Ons maak dikwels die Christendom sy naam bespottelik in die oë van die wêreld. Miskien het jy al gehoor van Gandhi se antwoord, toe 'n sendeling by geleentheid hom gevra het, waarom hy Jesus nie volg nie, terwyl hy juis Jesus so dikwels aanhaal. Toe het hy geantwoord, dat hy Christus nie verwerp nie. Hy het gesê, hy het selfs vir Christus lief, maar, dis net dat so baie van julle Christene nie soos Christus is nie. Wanneer 'n mens as 'n Christen gelowige as volgeling van Jesus hierdie woorde hoor, dan maak dit mens seer. Want ongelukkig is daar baie waarheid in. En as het nou nog net oor onsself gegaan het, of oor lidmate van 'n spesifieke gemeente, sou mens dit miskien nog kon hanteer. Dit gaan oor baie meer. Want wat ek as 'n gelowige doen, raak God en die eer wat ons aan hom verskuldig is. Ons het in Romeine 2 vers 24 gehoor, as gevolg van julle optrede, word die naam van God deur die heidene nasies belaster. Nou, Paulus het dit in hierdie gedeelte oor die lidmate van die gemeente in Rome, wat uit die Jodendom tot bekering gekom het. En onder van hierdie mense was daar 'n ingesteldheid dat hulle saak met God reg is.
want hulle is Jode en hulle ken al Mosese wette. Hulle het precies geweet wat reg en verkeerd is, maar hulle het dit nie in hulle eie lewens toegepas nie. Hulle het geweet en hulle kon makkelijk vir die ander mense sê, dis verkeerd om te steel. En toch het hulle die ongelowiges op allerlei onderduimse maniere besteel. En wat was die gevolg? Die gevolg was, dat die ongelowiges min van God gedink het en hom gelaster het. Nou, dit was nie die eerste keer dat gelowiges aangespreek is oor die gevolge van hulle optrede nie. Toe Paulus die gelowiges daar in Rome berisp het, het hy uit Jesaja 52 vers 5 aangehaal. Nou, Jesaja het as profeet opgetree in die tyd toe die volk van ons Here bannelinge was. God het hulle juist in ballingskap laat gaan, omdat hulle so ongehoorsaam aan hom was, en omdat hulle so gesondig het. Nou, om in ballingskap te gaan, was een verskriklike vernedering vir hulle. Hulle is weggeruk uit die land, wat God self van hulle gegee het. Maar, die Israelitiese straf, hulle ballingskap, het nie net hulle geraak nie. Dit was nie net vir hulle een vernedering nie. Dit het God ook geraak. Die ongelowige Babyloniërs het nie ingesien dat God bezig was om sy volk te straf nie, en dat dit die rede is hoekom hulle die Jode kon oorwin nie. Nee, die Babyloniërs het gedink, die Israeliete het 'n swak God. Hy kan nie sy volgelinge behoorlik beskerm nie. En so is God gelaster, verkleineer. Sy naam is vertrap. Die ongelowiges het op hom neergesien. Dan gebruik haal Paulus hierdie vers aan, wanneer hy eeuwe later aan die gelowiges of gedeelte van die gelowiges in die gemeente van Rome skryf. Hulle het net soos hulle voorouers eeuwe van tevore veroorsaak dat God sy naam gelaster is. En die lidmate wat hulle nogal hieraan skuldig gemaakt het, of vooral skuldig gemaakt het, was die lidmate van mense dit juist nou nie sou verwag nie. Want baie van die mense daar, miskien selfs die meeste, het onlangs tot bekering gekom. Maar Paulus het dit in besonder met die gelowiges uit die Jodendom. Dis mense wat die Ou Testament van kindsbeen af geken het, mense wat in gelowige huise groot geword. Hulle het Godse voorskrifte goed geken. Hulle het geweet hoe hy wil hy hulle moet leef. En hulle het, omdat hulle geweet het wat die Here van hulle verwag, maklik die soekendes en die dwaalers vertel hoe verkeerd hulle doen. Hulle was leermeesters vir die onkundiges, en onderwysers vir die wat niks geweet het nie. Hulle het graag gepreek oor wat ander mense alles verkeerd doen. En toch het hier diezelfde mense achter die deur gestaan. Hulle self was skuldig aan die oortredinge waarvan die ander beskuldig het. Klink dit nie bekend nie? Kind kan so makkelijk raak sien wat 'n ander kind verkeerd doen, terwyl dit wat hy self verkeerd doen, vir hom nie verkeerd is nie. Ons sien so makkelijk die dinge raak, wat die regering verkeerd doen. Maar sien ons eie tekortkominge raak, ons eie onwilligheid om eerlik te wees, maar te werk, ons onwilligheid om God met oorgawe te dien. Sien jy die dubbele standaarde? Wat 'n getuienis gaan daar van ons uit, as ons sê, ons glo in die skepper van hemel en aarde, maar ons is so bang vir die toekoms. Trek dit mense nader na God toe? Of veroorsaak dit
dat mense eerder neerkyk op ons God. Kry mense respect vir ons God in die manier van hoe ons oor hom praat en hoe ons elke dag leef? Of stoot dit mense van hom af weg? Want jy sien, ons is die mense wat God sigbaar moet maak in hierdie wêreld. Want ons is mos na sy beeld geskep. Ons moet sy beeld in hierdie wêreld vertoon. Iemand wat God nie ken nie, moet iets van hom in ons lewens kan raak sien. Ja, natuurlik weet ons, dit is nie maklik nie. En ons kry dit ook nie vanself reg om so te leef, dat ander mense, die skepper van hemel en aarde, in ons lewens sal raak sien nie. So was dit nog deur die eeuwe. Die Jode het in die gemeente van Rome gedink, alles is goed en reg, solank hulle net besny is en die wette nakom. Maar wys die Here vir ons wat hulle eintlik nodig gehad het, is dat hulle harte besny moes word. Die sonde van hulle harte moes afgesny en weggegooi word. Daarom moes 'n gesindheidsverandering in hulle lewens kom. So 'n verandering gebeur nie vanself nie. Net so min as wat jy self 'n stuk van jou hart kan afsny en jou uit jou eie vermoë verander. Dit is net moontlik wanneer God in sy genade in ons lewens inkom en ons harte verander, sodat ons sy beeld vertoon. Ons nou hier by mekaar is, het nou, wanneer ons by die huis is, op die plaas, môre, van die kantoor. En die genade van die Here is, hy het reeds begin om ons te verander, want hy het sy gees gestuur, om ons weergebore te laat word, en geloof in ons te werk. Dis wat God doen, maar ons is ook in die proses betrokke. Lukas 11 vers 13 leer ons Heer Jesus ons, dat sy Vader sy gees gee aan hulle wat hom vir sy gees vra. Wat sê dit vir ons? Hy weerhou nie die werking van sy gees, wanneer iemand hom daarvoor vra nie. En ons Heer Jesus sluit hierby aan, wanneer hy sy disippels leer bid, laat u naam geheilig word. Voordat ek aan myself of aan my behoeftes dink. Voordat ons aan ons daaglikse nood en ons kos en ons werk en ons familie dink, leer ons Here Jesus ons om eers aan sy Vader in die hemel te dink. Wanneer ons vra, laat u naam geheilig word, dan vra ons daarmee, dat ons die Here reg sal ken, sal weet wie hy is. En so dat ons die nodige respek en eerbied vir hom sal gee. En dat ons so sal leef en sal optree dat ons nie sy naam belaglik maak nie of verkleineer nie. Ons hele bestaan, die feit dat ek kan lewe, is net genade van God. Hy laat ons leef. Elke asemteug kom van hom. Hy het ons na sy beeld geskep. Ons moet sy beeld vertoon, weerkaats. Ons moet so leef, dat ons sy naam sal verheerlik, en sy naam sal groot maak, dat mense iets van hom in ons lewens sal sien, so dat hulle ook vir hom eerbied en respek sal hê. Die Here weet, dit is nie maklik vir ons om dit te doen nie. Daarom help hy ons. Daarom het hy sy Heilige Gees gestuur. Maar sy gees werk nie soos met 'n robot, wat dinge dan onwillekeurig doen nie. En daarom leer ons Heer Jesus ons om te bid, om ook te vra, laat u naam geheilig word. Sy bede wat vra, Here, kom werk deur die gees in my. Help my om eerbied en respek vir u te hê, sodat u verheerlik word,
zodat u die eer krijgt wat u toekomt. God verwacht niet van ons die onmoontlike nie. Hij verwacht van ons om afhankelijk van hom te leef. Daar waar jy in een geselskap hoor hoe negatief die mense is, jy vraag vir jouself, Heere, laat die naam geheilig word. En lei die Heilige Gees mens, om aan die een kant realistisch te wees oor jou situasie, maar terzelfde tyd geloofsgetrouwe te hee. Mense te wys, ons is mos nie alleen nie. Die Skepper van die hemel en aarde is dan by ons. Hoe kan ons dan so negatief wees? Daar waar jy tydens een sake onderhandeling vraag, dat uw naam geheilig word. Daar kom die Heere en hy lei jou deur sy gees, om nie net aan jou sak, jou eie sak te dink nie, maar om eerlik te wees en ook billik te wees. Bid meer gereeld, laat uw naam geheilig word. Jy sal achterkom, iets verander in jou lewe, want jou hart is besig om te verander. Amen. Kom ons bid nou saam. Onse Vader wat in die hemel is, laat uw naam geheilig word. Maak ons blinde oë oop, sodat ons kan sien wie u werkelijk is. U, die Skepper van hemel en aarde, die magtige God. Ons bid u, werk deur die Gees in ons harte, sodat ons eerbied en respek vir u sal hê. Ja, dat ons waarlik volgelinge van u sal wees. En dat ons u sal eer vir die goedheid en grootheid, u almag, u wysheid, u regverdigheid, u genade. Help ons met ons lewens, ons woorde, ons optrede te wys. Ons het werklik eerbied vir u. Ons buig voor u. Ons dra in hierdie tyd en besonder aan u op, hulle wat beproef word en wat ly. Lidmate, mense in ons gemeenskap, in ons land, en dwars oor die wereld. Ons pleit by u om genade, want ons weet, u alleen is die magtige God. U het beheer oor lewe en oor dood. Ons bid u om mense as instrumente te gebruik, om ook uitkomst te bring, maar op so'n manier, dat u geëer sal word, oor uw genade. Dit bid ons om Jezus wil. Amen. Ons het van die volgende lief en leed verneem, oom Fanny Venter, ons jarenlange koster van vroeger, is die afgelopen week in sy slaap oorlede, is een dag nadat hy uit die hospitaal ontslaan is, hy was in die hospitaal met die nagevolge van COVID-19. Ons innige meegevoel aan Paula en Rian, Roan en Tian. Om Fanny word woensdag 11 uur begrawe. Die diens vind dan ook in die begrafplaas plaas. Daar sal geen diens by die kerk wees nie. Skakel asseblief die kantoor as jy die diens wil bywoon, sodat ons ook kan goeie beheer hê oor die getal mense wat die begrafnis bywoon. Dan het ons ook verneem van Karen Venter, wie sy pa die afgelopen week aan COVID-verwante gevolge oorlede is. Karen, our condolences to you and Andre and your family. May the Lord also bless you in this time. Pieter van Aarde is uit die Van Velden Hospitaal ontslaan en hy woon uit de gouwe jare, maar is bezig om algaande te verswak. So ook met Marietjie Buys, haar gezondheid gaan ook achteruit, as gevolg van die kanker wat sy onderlede het.
Vra u dat u in die gebede sal dink aan almal wat beproef word en so ly. Op 'n ligter noot, baie geluk aan die volgende persone wat hierdie week verjaar, ons is ook saam dankbaar vir 'n gespaarde lewensjaar wat julle kon deurgaan en ons bede is dat die Here ook julle in die nuwe lewensjaar sal seën. Vandag, Sondag, is dit Elise Draai en Tian Venter, Donderdag Johan Roots, Vrydag Teresa Goody en Saterdag Frans de Bruin, sowel as Marika Venter. Collectes kan nog steeds elektronisch gegeven word per Zapper of EFT. As jy die woord diens as verwysing gebruik, sal dit geallokeer word vir barmhartigheid. As jy die woord deure as verwysing gebruik, gaan daardie bedrag aan die emeritaatsversorgingstrust. In die e-aankondiger wat uitgestuur is, is baie meer inligting rakende ons gemeente en ook terugvoering oor die afgelope week se breë kerkraadsvergadering. Baie groete van my en Corrie af.